ons eerste gas in die ateljee, professor Gerard van Huystein, taalkundige van Noordwes Universiteit vir 'n paal van 2. Hoe kom dit sommer? Dis dit wonder, het dit goed geken. Baie welkom weer eens by ons Gerard. Dankie hoor, nou ek het geskrik en gedink oekoekoekoek. <laughs> ja, waar is jy vir 'n paal van 2? Ons het 'n bietjie gaan Google oor jou <laughs> lewe. Ehm um, en net as jy nou wonder hoekom sy professor, uh, Hendrik kan vir ons hierdie verduidelike of selfs Elsa, sy navorsing het gefokus meestal op Afrikaanse morfologie. Helsa? Ehm um, en dan ook reduplikasie konstruksie. <laughs> bespreek Helsa. Ehm um, kom ja. laatos dit kenner toe om dit eerste bespreek. <laughs> <laughs> dis groot woorde nê, wat is morfologie? <laughs> woordbou. Is dit woordbou? Dit ja, is gewoon hoe woorde saamgestel word en aan mekaar plak en so aan. So. En reduplikasie konstruksie. En dis daai wanneer identiese woorde aan mekaar vasplak wat so heerlik is in Afrikaans, nê? Nee? Speel speel uh beteken maklik. Dit beteken nie al spelende of so nie, dis maklik of laglag. Lag. Ons het dit laglag lag gedoen. En in Afrikaans seels byvoorbeeld uh vir kinders speletjies, nê? Nee? Ons speel dokter, dokter. Ah, oh, ja, ja. 'n huis, huis en 'n uh, poskantoor, poskantoor en as kind het ek altyd biblioteek, biblioteek gespeel en so aan. Um en maar in, in Nederland Die biblioteek, die biblioteek. Uh, uh Nederlanders speel dit met 'n verkleinwoord. So hulle speel dokter 'tje en huisje en poskantoortjie en biblioteetjie. <laughs> maar ons doen dit met hierdie reduplikasie, die herhaling ja, van hierdie. So. Dokter, dokter, wat is met jou melkfeesies? Ehm <laughs> um, dis die dis 'n breed en breedemog woord. Sy sames neologisme, mooi alsa. Ehm um, voor ons kom by taal, want dit is nou net hoe wys ons dadelik hoe mooi is die Afrikaanse taal, maar dit is ook met die doel van erfenis. Ehm um, en weer eens, jy weet, soos ons het gedink vir eeue ons praat Afrikaans met 'n Dit is soveel mense uitgesluit wat ook Afrikaans gepraat het, maar net die balans as ons nou dink aan, jy weet, al kyk jy al die gaals weer eens, jy weet jy die hele veral die laaste twee weke, elke keer met erfenis dog dan sê die jy nee, dis vir my beteken dit net dit. Ehm um, en ons wil nie vir mekaar se erfenis hê nie. Wat is jou ervaring? Ja, ek so ek dink die hele konsep, die hele begrip van erfenis het ongelooflik gepolitiseerd geraak. Ehm mm. um, ek wil amper self am, omdat ek heeltemal apolities is en eintlik niks met politiek te doen nie, uh, mm. wil hê nie. Wil ek eintlik nie Erfenisdag vier nie want as jy dit op een of ander manier vier voel dit vir my of daai politieke ry aan aanbetrokke is. Mm. So, jy gaan braai, dan sê dit lomp mense, "Ooh, jy ontken die erfenis." As jy na een of ander stadion toe gaan, uh, dan uh, is jy nou weer dit en as jy voortrekker monument toe gaan, is jy nou weer dat. Mm. Jy weet, so daai erfenis het 'n uh, het 'n vreeslike negatiewe en 'n politieke konnotasie gekry. In dis goed vir daai mense wat dit so wil doen. Terwyl ek dink, jy weet, om die gesprekke bietjie op 'n ander vlak altyd te kry, uh, moet 'n mens oor erfenis dink as as meme. Jy weet, hmm. ons moet eintlik meme dag vier en nie erfenis dag vier nie. Nou 'n meme is die konsep wat uh is dit Richard Dawkins, ek dink hier in in 1976 uitgedink in, uitgedink het en dis daai 'n konsep van dit wat jy erf wat nie in jou bloed sit nie. Uh in Afrikaans is natuurlik by uitstek 'n uh, taal is by hmm. uitstek een van daai goed wat jy erf. Taal bestaan nêrens nie. Dis Jy jy kan nie 'n video maak van taal nie. Jy kan nie 'n monument. Mm. Wel, ons het domp monumente opgerig vir Afrikaans, maar dit dit bestaan letterlik net in jou kop en dit word maar oorgedra van geslag tot geslag en soaan. En en dit is daarom is Afrikaans dus in daai opsig mm. eintlik 'n meme. Uh, en ek dink as mens 'n bietjie so daaroor dink, dan kom mens weg van die politieke konnotasies hmm. van erfenis. En as mens nou oor Afrikaans praat, um, ek verras altyd mense, ek weet nie of ek al vir jou 'n kopie gegee het nie, maar uh, ek besit die regte, ek het my swaar vir die Eerste Afrikaanse Digbundel ooit vir die volgende 50 jaar wat in 1888 uitgekom het. Nou in hom sal daar gedigte nou wees en die woord karbonaatjie kom 3 keer in die digbundeltjie voor, maar hy's al 3 keer anders gespel. Jy weet wanneer ons ook die reels vasstel nie. So die ontstaan die werklike ontstaan van Afrikaans, daar's 'n daar's 'n deel wat wat ons weet kom van Maleisiërs af wat al terugtrek, die breinmense in die Kaap, saam met hierdie honderds hierdie kant, weet maar waar lê die waarheid? So die, die waarheid lê iewers tussenin. Uh deur al die jare van taalkundige ondersoek na nou, die geskiedenis van Afrikaans en dit is een van die grootste gebiede wat ondersoek is in die Afrikaanse taalkunde is daar wat eh uh, Hans de Bester in Nederland genoem het 'n convergence model. Met ander woorde, ons moet iewers lê dit hier tussenin. Aan die een kant lê Afrikaans in die mense wat hier was ter lande, die kooi, eh uh, die mense wat hiernatoe gebring is uit Maleisië uit en so aan die slawe wat probeer het om Nederlands te leer aan die een kant en aan die ander kant 'n klomp Nederlanders wat nie eintlik mooi Nederlands gepraat het mm. nie. En hoe verder hulle wegbeweeg het van kontinentale Nederland uh, Nederlands af, het hulle Nederlands maar verander verander verander. En hierdie convergence model waarvan Den Beste dan praat sê wel Afrikaans is die som totaal van hierdie twee goed. Mm. Uh jy kan nie sê Afrikaans is net dit of Afrikaans is net dit nie. En wanneer Afrikaans in die mond van politici beland, mm. dan wil die een klomp of net dit maak mm. of net dit maak. Maar as jy dan bietjie akademies daarna gaan kyk, dan sê hy, nee wag, Afrikaans is nie som totaal van hierdie twee goed. Daar is nie net die een model wat reg is en die ander model wat reg is nie. Wat 'n mooi verduideliking. Ons het nog baie vrae en ons gaan nog bietjie praat oor woorde wat uitgestorf het. Ons presels verder en ek het, het vir ons nou amper in hiersto gevat. Hier, dit was dis my deen mekaar dag nie. Ek dink oomlik as oomliks jy saam met iemand in Atlantis wat soos jy lyk, like, dan is almal gespanne. Ehm um, tot so professor Gerard van Huysteen, dalkwinderge van Noordwes Universiteit. Ons is 'n bietjie gesels oor die geskiedenis van Afrikaans, maar Elsa het ook 'n vraag. Dis reg ja, en ek is nie akuut verward nie. Maar goed, ons Maar jy's akuit na so. Ja. Dit is dit is swak. Vra verskoning daarvoor. Ehm um, kom ons gesels 'n bietjie oor die Afrikaanse woordelyste en spelreëls. Ek meen ek onthou toe ek op skool was, het ek gereeld met my ma se net gesit en dit nog so brein oomslag gehad waar is dit een van ons grootste lewende erfenisse en dis Vrydag opnuut gepubliseer en nou weer in boekwinkels beskikbaar nie waar nie. So die 100 jarige uh die eeufees uitgawe ja. uh is so in die begin van Augustus beskikbaar gestel vrygestel bekend gestel. Uh en en dis eintlik dis 'n formidabele prestasie vir Afrikaans dat 'n boek soos hierdie vir 100 jaar oorleef het. Mm. Uh en steeds opnuut uitgegee word en met groot fanfare. Maar en, en dit is uitgegee deur Faro se Woordeboeke uh en maar Protea Boekwinkel uh saam met die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskappe en Kuns wat eintlik die boek saamstel, die Taalkommissie is 'n kommissie van die Akademie. Uh het toe gesê maar dis 100 jaar na die uh bekendstelling van die boek, nou moet ons daai eerste AWS, jy het net nou gepraat van daai eerste digbundeltjie, mm. daai eerste AWS moet weer beskikbaar gestel kan word sodat mense juis Hierdie erfenis kan eerstens ervaar, want die ding was natuurlik nie beskikbaar nie. In Protea Boekhuis het toe 'n pragtige faksimile uitgawe saamgestel met 'n mooi klein geskiedenisie wat Prof Christoffel Rensburg geskryf het voorin, so dit kontekstualiseer bietjie die boek. En nou is die boek op die rakke beskikbaar en nou kan jy dus daai 1917 AWS en die 2017 AWS langs mekaar lees en dit lyk vir my na 'n heerlike tydverdryf vir Sondag. Ja, uh, moet erfennis dag. Gaan doen dit. Gaan doen dit bietjie. Nou, hoe kry jy dit reg om nie jou taal te meng nie? Want ek praat net so my ek sukkel, jy weet, ek sukkel om 'n woord vinnig te kry dan gooi ek maar 'n mix in. Uh, so ek is so bietjie skuldig uh, van die jeug, nê? Nee, is dit die trak met nie agterhouding? Is dit iets wat jou irriteer? Dink jy dit is 'n probleem of dink jy dis wat die taal vry uitgee? Ek wil nou net eerseker maak dat jy nou na jouself jou verwys as die jeug. Ja. <laughs> <laughs> mens moet nog droom nou en dan. Ai, is reg. So dis lekker as jou gas jou lag. Dieeug. Ah, jy'n nee, ja, weet jy ek dink dis een van daai goed wat 'n mens dis dis 'n bietjie van 'n kuns wat jy moet aanleer, 'n mm. vaardigheid. Dis nie 'n kuns nie. Dis 'n vaardigheid wat jy moet aanleer om te weet wanneer ek in bepaalde situasies is, praat ek op een manier en wanneer ek in ander situasies is, praat ek op 'n ander manier. Uh wanneer ek nou hier sit, ek is in mense se voorkamers, probeer ek dan om redelike goeie Afrikaans te gebruik. As ek vanaand saam met vriende kuier en braai, uh dan gaan ek nie praat soos ek nou praat nie. Uh en dan kan mense nou dink is dit nou 'n uh, uh, skitsofrenie of so iets? Nee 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 nee. Net soos wat jy weet, jy kom vooroggend so met 'n baadjie hier na toe, maar as jy Sondagmiddag in die park gaan stap met jou hond en jy kom so daaraan, dan gaan almal 'n bietjie geghalp. Um so dis net soos jy daai vaardigheid geleer het om wanneer om hoe aan te trek, so moet ons ook leer wanneer om hoe watter taal gebruik te gebruik. En dit het niks met skitsofrenie te doen nie en ek dink Kinders, onderwysers moet dit vir kinders leer mm. om te sê dit is fine en dit is oukei okay, en dit is great om te praat soos jy so praat, maar binne ander kontekste praat jy bietjie netjieser, mm. 'n bietjie anders en die een is nie beter as die ander nie. Dis net twee verskillende mode. Dis eintlik jy kan eintlik as jy as jy op skool as ek nou 'n onderwyser was om om sê nou 'n kompetisie te hou tussen die kinders om te sê as jy sê awesome, kyk of jy 'n Afrikaanse woord kan gebruik vir die week. Elke keer as jy wil sê awesome, dan gebruik jy mm fantasmagories. Fantasmagories en seker en seker woorde, maar ek dink dis miskien 'n praktisie vir ons ook, om mekaar te veel 'n bietjie groot woorde te gebruik in plaas van uh hy volg ons saam, verstaan jy? Presies. Ja. En en iewers hierso moet julle so blikkies sit met die geld, né? Nee? Elke keer as jy uh, praat van 'n sang, dan moet jy vir ons daai R20 noetjie ingooi, jy weet. Yes. Uh en en nee, dit lied. het niks met pirrusme te doen in so aan nie, niks op die aarde, niks met skoolvossigheid in so aan te doen. Dit het te maak met dat jy kan weet daar is ander woorde wat jy binne bepaalde kontekste kan gebruik. Mm. Uh, in ander kontekste praat jy lekker van die song en die band in uh, so aan, maar in ander kontekste, uh, lekker, kom ons gebruik 'n bietjie hierdie woord. Mm. Maak van mense ryker mense. Ons laaste segment gaan ons nou praat oor oor woorde wat uitgesterf het en interessante woorde uh, soos soos as ons dit toe nee is baie van ons word met hierdie werksure baie siek, partykeer is net epiconers. Mense weet nie, maar ons gaan daar gesels. So bly in skakel vir jou nuus weer in verkeer. jou rampokker. Dankie Joernie. Ons so, het gepraat van rampokkers uh en vir ons te verduidelik wat al hierdie goed beteken professor Gerard van Huisteen in die Atlleet, dalkennige van Noordwes Universiteit. Woorde wat amper uitgestraf is uh en dit is snaaks dat sekere goed met baie min mense praat van die rampokkers wat by ons ingebreek. Jy weet, dit is nie skelmsdeeste of boevens. Dis da seker woorde wat interessant is wat begin. Ja, maar, ek ek vermoed ons is uh in die meme uh aan mekaar verbind want toevallig in voorbereiding is dit presies die goed waarna ek gaan kyk dit is sulke woorde. Ehm oh. um, so ek het hier 'n lysie gemaak stop maar as jy vervreeld raak. Liep, lapper, nê? Hoe as oh, iemand uh, met rond dwaal. Karnali. 'n Karnali. Ja. Fabond. Ja. 'n Fabond, jy sien, kwa jong, uilspieel, kaland. Dis ook van baie baie. Ja, a rakker, 'n rakker. Watter rakker? 'n Asjas in 'n apjader en dan 'n sinieur wat 'n uh, onbekende ra woord is 'n niks nuts 'n onnut 'n plaaggees japsnoet en dan 'n mooi my foodie my foodie ken jy my foodie en weet jy baie van daai ek onthou ek het so presies was in die moeilikheid en hy het president Zuma my foodie genoem ek was hulle verskriklik kwaad vir hom want dit kom uit dis deel van daai portugese erfenis van mm. ons want die woord my foodie kom te gaan terug na die portugese toe waar my moeder beteken in foodie kan ons nou almal dink waar foodie vandaan van kom. So my foodie, dit ken ons ook in die Engelse films en so aan bekend. Yes. Ehm um, so dis nie mooi om iemand te my foodie te noem nie maar ek dink is pragtig. Ek het altyd gewonder hoekom jou my foodie. Jou my foodie is 'n lekker woord. 'n Jan knaphand is een van my gunstlings. 'n Jan knaphand. Is 'n is 'n handyman. <laughs> <A young laughs> Jan knaphand. En as daar swernoot Belhamel 'n uh, hele veeg 'n skopbeja O oh, skobbejak oh, man, is mooi jou skobbejak. Weet jy waar skobbejak vandaan kom? My vriende het 'n band gehad skobbejak, wat al alreeds skobbejakke. So dit kom terug uit die middeleeue uit, wat die opponente het 'n jak gedra, nê, nee? 'n jassie, 'n jak wat uit sulke viskibbe bestaan het, nê, nee? sulke metaalviskibbe. So die opponente het hierdie sterk uh panser gehad wat hulle gedra het en dit was die skobbejakke, want hulle het hierdie skibbe jassies gedra, right. uh skobbejakke, hondsfot 'n skorrimorri, 'n hond hondvot. Dis soos keesont, jy keesont. Haal 'n plas plaadjie in 'n deugniet. Deugniet is een van my instellingwoorde. Dit is 'n pragtige woord. Ek dink ons moet vandag probeer om sulke woorde te gebruik. Jy verstaan. Of vir iemand net 'n SMS. Luister deugniet, kan jy vir my 'n <laughs> koffietjie bring? Nê? Nee? Presies, presies. Dis pragtig goed. Nou, dis nou goed wat amper wegsterf, want ons moet kan nie die week kan terugbring vir jou ehm um, die mees effektiewe manier om Afrikaans te laat voortbestaan. Want jy werk elke dag met die taal. Jy werk met die woordeboek, die spellinge, jy is akademies. Ehm um, wat wat sal jy dan ek maak jou minister van taal. Ehm um, so ek kan oor jou oor 'n klomp praktiese goed praat, maar ek dink een van die plekke waar ons moet begin en dis my my as morfoloog, my lekker woord in ons koppe, nê, nee, terwyl ons nou oor meme praat en uh, moet ons Afrikaans D antropomorfiseer. Jogg ja, D ant Ja, gestig gewerd. Dier antropomorfiseer. So as jy iets antropomorfiseer, antropo, antropo, antropo mens en morfiseer ah. vorm, jy maak van dit 'n mensvorm. In Afrikaans is by uitstek, van al die tale en al die gesprekke wat mense oortaal het, is Afrikaans by uitstek geantropomorfiseer. My nooi is in 'n nartjie, jy weet. Dis mm, ek mooi. is lief vir Afrikaans. Af, mm. Hoe kan jy lief wees vir iets wat net in jou kop bestaan? Mm. So jy is net lief vir fisies voorward. So Afrikaans is geantropomorfiseer. Ons moet Afrikaans beskerm want s'n weerlose meisie, jy weet. Mm. Uh mense het daai konsep van Afrikaans as iets. Um en dit lei tot allerlei wanpersepsies oor wat Afrikaans is. Terwyl jy eintlik moet praat oor Afrikaanssprekende mense. Mm. As wat jy moet praat oor Afrikaans. Jy mm. moet sê wat kan ek doen vir Afrikaanssprekende mense, nie wat kan ek doen vir Afrikaans nie. Baie slim. Want dis die fokus want dan beteken dit elke ou, so. selfs selfs die Zulu uh, ou wat Afrikaans, Afrikaans, praat, Afrikaans praat, word deel. En nie nee, net, dis myne en is jou nie. Absoluut. Ja, ek hoüs wat voorheen van die ATKVE was het mm. altyd gesê, ons fokus so sterk op Afrikaans moedertaalsprekers terwyl amper die grootste groep Afrikaanssprekers in die land is juist die tweede taalsprekers van Afrikaans. Wat doen ons vir daai mense om Afrikaans vir hulle vriendeliker te maak, yes. om Afrikaans vir hulle toeganklikker te maak, mm. uh, ensvoorts. So as ons bietjie wegbeweeg van hierdie arme beskermende noontjie wat ons iets aan moet doen, ja. dan dink ek as ek minister was, sou ek sê maak maak. Well, <laughs> nee, ek jong jong. <laughs> nee, um, ja, ek wil net net jong. Ja, ja, ek wil net eintlik verstyds op net vind ek, wanneer begin op die spel weer. Uh ons begin Sondag met ons uh kleuterrepetisie. Maandag begin ons met opnames in die eerste seisoen vroeg in Januarie op die Kassie. Kan nie wag om dit te sien. Baie dankie. Wat 'n heerlike keier ek sien of vir 2 hierdie gehou het. Baie dankie, Gerhard. Dankie, Ernie.